Ek het besluit ek gaan nou vir my van hierdie Pronutro, hierdie new generation Pronutro kry. Nou, ek het groot geword op Pronutro. Ek sou probably nie hier gewees het as dit nie was vir Pronutro nie. So, ek het nou van dit gekoop. Ek wil nou proe waarvan die mense praat. Of dit so sleg is soos wat hulle sê. Nou hier is die nuwe generasie Pronutro. Daar, new generation. Actually, toe ek nog gekyk het na hierso, kan jy sien die ou resepie en daar's die nuwe generasie resep. Engels en Afrikaans saam. Hierso energy, kilojoules. Die nuwe een het meer energy in. Hy het actually minder proteïene in. Hy het eintlik meer glycemic of carbohydrates, glycemic carbohydrates in die nuwe resep. Vet was 'n bietjie meer in die vorige ene, maar dis mos nou nie meer 'n skelwoord nie. Dietary fiber is 'n bietjie meer in die nuwe generasie. Sout is 244 waar in die ou generasie dit 189 was. So sout is meer. En dan verder lyk dit of al die ander min of meer dieselfde is. OK, ek moet nou hier met een hand werk, maar ek gaan hom nou oopmaak. Kom ek doen die ruiktoets. Dit ruik anders. Dit ruik 'n bietjie anders. Dit ruik nie dieselfde as, en sy tekstuur is definitief fyner. Dis net eenvoudig nie dieselfde as wat dit was sover nie. Ek probeer nie nou fout soek nie, maar die is definitief anders. So, kom ek proe. Dis miskien die beste wat 'n mens kan doen. Sy tekstuur is definitief nie dieselfde. Kom ek proe gou. Dis 'n baie fyner en dikker soort van tekstuur. Hier is nie Pronutro nie. Dis nie sleg nie. Ek sal dit nie as sleg klassifiseer nie. Maar dis, hoe gaan ek dit nou sê? Dis soos 'n ander pap. Dis soos 'n nuwe pap op die mark. Dis nie Pronutro nie. Hierdie is soos Future Life kombinasie met iets anderste. Ek het altyd gehou van die honey melt en die original wheat. Maar ek het nooit regtig die chocolate geëet nie, maar hierdie is ook nie presies soos chocolate nie. Dis net bruin. Dis polyfilla wat bruin gekleur is of iets. Kyk, dis nie sleg nie. Ek sal dit nie as sleg klassifiseer nie, maar dit is nie Pronutro nie. As jy Pronutro soek, hier is 'n ander pap. Wel, kom ek sê, ek gee dit miskien 'n 5 uit 10. Hy's baie kleitjie, baie, ja, dis, ek weet nie, dis, nee, dis nie Pronutro pap nie. Dis nie 'n sleg pap nie. Maar Ek weet nie, eier op toast in die oggend is definitief beter. En ek dink gesonder.